Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by vanmôre se erediens so via die tegnologie uitsending op televisie op Facebook. Ons is so dankbaar dat jy saam met ons kan wees vanmôre. Dat jy by hierdie diens ingeskakel kan wees en miskien as jy baie bly dat ons dalk nie verгодня in die kerk hoef te wees nie terwyl dit so koud is dat ons darm nog snoesig warm by die huis kan wees, maar ons glo en ons vertrou dat ons binnekort weer saam hier in die kerkgebou kan wees. Maar weet ook daar waar jy is of jy ingeskakel is op 'n selfoon of op die televisie of na die stemboodskap luister dat die Here ook daar by jou teenwoordig is om ons te dra en om vir ons leiding te gee op hierdie lewenspad waarmee ons besig is. En mag jy ook uit dit wat vanmôre gebeur hier met die erediens mag jy groei in jou geloof en mag jy die Here ook op 'n ander manier leer ken. Dalk net so een of twee afkondigings wat belangrik is Ek staan nou weer, daar is nie erediens te nie. Ons wag in spanning om te hoor wat die president gaan sê en hoopelik kan ons vinnig weer bymekaar kom, maar ons sal vir u laat weet sodra daar enige verandering is. Tot op ehm um, tot dit verander, sal ons die erediensde uitsaai soos wat ons besig is op Facebook, op YouTube met die TV-uitsending en ook met die stemopname. Ons sien dit dalk nou nie hier in die kerkgebou nie, maar as daar enigietsie is waarmee ons kan help, moet u asseblief my kontak. Hierdie week is Dominee Daggie bietjie op verlof, so kontak my sommer direk. Jy is baie welkom ons help ook daar waar ons kan. En ons vra natuurlik nog vir die voorbring. Baie dankie dat u saam met die gemeente bid vir 'n klompie mense wat siek is, 'n klomp mense wat geraak word ook deur COVID, soos wat ek hierdie week met 'n klomp mense gesels het. Hoor ek daar is 'n hele klomp mense wat siek was of siek is waarvan ons nie eens altyd bewus is nie. Maar ons vra dat u saam met ons sal bid vir elke persoon wat geraak word in hierdie tyd deur COVID, direk as gevolg van die siekte, maar ook indirek op ander maniere. Ons bid ook nog vir stabiliteit in die land met die onluste wat afgespeel het die laaste tyd. Ons bid vir die regering. Ons bid vir mense en verbesighede wat geraak is ook Daardeur mag die Here vir elkeen van ons leiding gee, wysheid gee en rustigheid gee ook in ons harte. Ons bid in besonder hierdie week ook vir Serra Iger en haar familie met Kobus Iger wat eh uh, oorlede is in hierdie week. Ons bid dat die Here vir hulle sal vashou en sal troos vir Betsa die ook nog nadat tien se afgelope tyd oorlede is. Ag en so dink ons aan 'n klompie mense wat hierdie week ook in was vir operasies mm um, mense wat aansterk by die huis na operasies ons dink ook aan Jaco Klaasen wat hierdie week in die in die hospitaal is hy is ontslaan ons dink aan Jaco in hierdie tyd en ook aan oom Derik Marie wat in Bloemfontein in 'n in 'n hospitaal op opgeneem is vir toets ons dink aan oom Derik ons dink aan Jaco saam met die res van die mense wie se name julle ook op die afkondigings sal sien baie dankie vir die voorbring ook vir hierdie persone En dan sê ons geluk vir almal wat hierdie week verjaar ook, 'n hele klompie mense wat hierdie week verjaar. Ons um, sê in besonder geluk vir vir Tannie uh vir oom Andrius Lombard. Hy verjaar Donderdag en dan word hy 81 jaar oud. En ook vir Tannie Eden Bosman. Sy verjaar Dinsdag en dan word sy 86 jaar oud. Saam met saam met die res van die mense vandag verjaar oom Henny Moller. Ons sê vir oom Henny vir die res van die mense wat hierdie week vir jaar baie geluk. Mag dit vir julle 'n baie geseënde en 'n voorspoedige jaar wees. Broers en susters, ons is hier saam omdat ons die Here wil dien en hom wil eer en daarom begin ons ook hierdie geleentheid in die naam van die Here. Kom ons word stil. Here ons se Here Hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat u in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat u tot stand gebring het. So word u teenstanders, die vyande en die wraakgieriges tot sweye gebring. As ek u hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waaraan u 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mense kind dat in om om sien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak. U het hom met aansien en eer gekroon. U het hom laat heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die oosie, in die see wat die oseane deurkruis. Here ons se Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Amen. Liewe gemeente broers en susters, ek groet u in die naam van die Drieenige God. Vader, Seun en Heilige Gees. Kom ons singe lied saam of u kan net saam luister net soos wat dit vir u goed is. Vlamlied 57 die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Here, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer hy is koning hy regeer kom ons luister of ons sing flamlied 57 as 'n loflied saam Ek lees vir ons vanmôre die Wetsaam uit 1 Johannes, die brief van uh hoofstuk 4 en daarby vers 7. Daar staan: Geliefdes, ons moet mekaar lief hê want liefde kom van God. En elkeen wat liefhet, is 'n kind van God en ken God. Wie nie liefhet nie, het geen kennis van God nie want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur er sy seun te stuur as verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook liefde. He. Niemand het God nog ooit gesien nie. Maar as ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Broers en susters, liewe gemeente, ons kan nie genoeg vir mekaar sê in hierdie wêreld van ons lewe dat die wêreld liefde nodig het nie. En dis nie aardse liefde nie. Dis die liefde wat God vir ons kom wys het. En die liefde wat hy vir ons kom wys het, is liefde wat opofferend is. Liefde wat bereid is om te dien, liefde wat vergewe, liefde wat verby foute kyk. Broers en susters, ons lewende wêreld wat dit so so nodig het. Ons leef in 'n wêreld wat nodig het dat mense mekaar genadig moet wees, dat mense mekaar moet vergewe, dat mense verby ander se foute moet kyk dat mense bereid sal wees om ander te dien. Die Bybel sê as ons mekaar so liefhet, sien mense vir God in ons lewens. Die wêreld het dit so nodig. Mag elkeen van ons mag elkeen van ons God se liefde aan mekaar wys. Ek wil vra dat ons ons geloof gaan belê En ons doen dit elke Sondag om vir mekaar en vir die wêreld te sê dat ons glo in 'n Drie-eenige God. Hierdie God is ons Skepper. Hierdie God is ons Verlosser. Hierdie God is ons Trooster. Maar ons sê ook vir mekaar as ons ons geloof bely dat ons glo in die vergifnis van sondes. Ook die vergifnis van onsself wat nie aan mekaar liefde wys soos wat ons behoort te wys nie mag ons as ons ons geloof bely daaraan vashou dat die Here ons ook vergewe bely saam met my daar waar jy by die huis is daar waar jy ingeskakel is daar waar jy luister na hierdie diens bely jou geloof as ons vir mekaar sê ek glo in God die Vader die almagtige die skepper van die hemel en die aarde en ek glo in Jesus Christus sy enige gebore seun ons Here Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter alle neerdaal het. Maar wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo in die vergifnis van sondes. Ek glo in die opstanding van die vlees. En ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is. U is die almagtige. U is die skepper van die hemel en die aarde en ook van elkeen van ons. U ken ons. U is met al ons gedagtes baie goed bekend of ons sit of ons opstaan of ons reis en of ons oorbly waar ons ook al is, u weet van ons. U sien ons raak. U is oneindig lief vir ons. U is in ons lewens betrokke. U huil saam met ons. U lag saam met ons. U spoor ons aan. U gee vir ons hoop. U gee vir ons, u gee vir ons rigting in hierdie lewe. U lei vir ons. U is ook ons redder, ons trooster, u is ons verlosser, die een wat ons skoon gemaak het. Hier ons leer in hierdie tyd so baie van om onsself te reinig, om hande te reinig. Maar daar's geen groter reiniger as Jesus Christus, die verlosser van sondes nie. Dankie Here dat U ons vrygemaak het. Dankie dat ons as vry mense kan lewe, maar tog met die strewe om in gehoorsaamheid aan U te wees. U is die een wat vir ons lei in die waarheid. U is die een wat vir ons pleit by by die Vader. U is die een wat vir ons vashou as ons hartseer is, as ons moedeloos is. U is die een wat vir ons 'n nuwe krag gee, soos wat die Woord sê dat ons dat ons kan vlieg soos met Arend se vlerke. Here, ons is so so dankbaar om in hierdie tyd u kinders genoem te mag word, in 'n tyd waar die wêreld u so nodig het in 'n donker tyd wanneer mense sukkel om u lig te sien, het ons die voorreg om u te mag ken. Ons het die voorreg, Here, om na u toe te kan gaan as ons bekommerd is en as ons hart seer is en as ons ontmoedig is. Here, ons bid vir kerke oor die hele wêreld heen. Ons bid vir kerke in Suid-Afrika, in die Vrystaat, in die Oos-Vrystaat en ons omgewing. Jare kerke wat u lig moet wees en wie se lig op 'n manier nou ook onder 'n maat emmer gesit word sodat sodat mense nie meer by 'n kerkgebou kan uitkom nie maar ons weet Here dat hierdie 'n geleentheid is om u lig op 'n ander manier aan mense te bring. Ons bid vir gemeentes, ons bid vir predikante. Here wat ander mense moet bemoedig en self nie altyd die antwoorde het nie. Ons bid vir gemeentelede wat siek is fisies maar ook geestelik wat afgetakel word hierdie wêreld wat soveel negatiewe gedagtes het 'n wêreld waar mense siek is 'n wêreld waar mense swaar kry 'n wêreld waar wetteloosheid seefuur Here net U is die een wat vir ons kan optel en wat vir ons rigting kan gee en wat vir ons leiding kan gee Here en ons kry ons leiding deur die woord En daarom lees ons die Bybel saam. Daarom vind ons ook ons vreugde in die woord. Here u woord gee vir ons lig. U woord is soos 'n lamp wat vir ons die rigting aandui. In die woord Here leer ons u ken. En daarom bid ons Here dat elke keer wat ons die woord lees by die huis as ons na dit luister en ook op 'n Sondag dat u daardeur met ons sal praat. Inspireer dit vir ons Heilige Gees. Maak ons geestelike oore en oë oor oop sodat ons u daarin kan vind en kan hoor wat die boodskap is, wat die les is, wat die rigting is wat u vir ons wil gee. Help ons ook vanmôre Here as ons die woord lees dat ons dit sal hoor. Ons bid dit in die naam van ons Verlosser Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees vanmôre 'n baie bekende gedeelte, julle sal dit waarskynlik goed ken, Spreuke 3 en daar net die twee verse, vers 5 en vers 6. Ons het altyd 'n kinderkrans liedjie ook gesing na aanleiding van hierdie twee verse. Spreuke 3 vers 5 en 6: Vertrou volkome op die Here. En moenie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Vertrou volkom op die Here en moenie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Broers en susters Ons was so bevoorreg gewees om die afgelope tyd, laasweek bietjie in die Wildtuin te wees. En wat 'n voorreg was dit nie. Dit is vir my elke keer so lekker om om in die natuur te kan kom. Om in die velde te kan kom, die die bosveld geluide, die natuurlewe om dit te kan beleef. En dit is dis vir my altyd as ek in die natuur is, asof ek nader aan die Here is. Dit dis, dis makliker om in die natuur vir God te kan beleef. Ek het hard probeer toe ons daar in Wildtuin aankom dat ek my foon een kant sit en my WhatsApps geignoreer. Ek wou nie nuus lees nie. Ek wou net in die natuur wees. Ek wou fokus op die natuur. Ek wou dit ek wou dit net geniet het en en dit was ook so. Ons het daar naby die krokodilrivier gebly. En ehm um, en as mens as mens daai rivier sien, en jy sien die skepping. Jy jy sien die veld. Alles wat so mooi gemaak is dan kan mens nie anders as om aan die skepper te dink nie want want as mens daar is is dit so duidelik dat geen mens kan so 'n skoonheid skep nie geen mens kan dit wat mens daar sien nammaak nie ons is maar net mense ons probeer ons eie dingetjies mooi maak maar dit wat die natuur geskep het dit wat God geskep het kan geen mens nammaak nie Ons was gelukkig geweest, ons het so naby uh, die krokodilrivier gebly en ons kon uitkyk oor die rivier en baie keer as ons gaan rondry het, dan het mens ook so teenoor die rivier afgery. En uh, dit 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 was nie 'n 'n wonder 'n vraag geweest oor waar die naam krokodilrivier vandaan kom nie, want in die rivier is daar ongelooflik baie krokodille en sekoeie. En en elke keer as ek dit gesien het Dan ter teruggedink aan God se gesprek met Job. Jy sal nou onthou dat Job het alles in die lewe verloor. Alles wat vir hom saak gemaak het, alles wat vir hom sin gemaak het. En en hy het geworstel met die lewe en sy sy drie vriende het vir hom raad gegee en het vir hom antwoorde probeer gee en hulle het vir hom oplossings gegee oor hoekom dit gebeur in sy lewe. En en dan ehm um, kom God aan die woord in hoofstuk 38 van Job. En dan praat hy nou terug, dan gee hy nou die antwoord. En en ek dink my altyd so in in hierdie gedeelte want dit is een van die dramatiesste gedeeltes in die Bybel hoe God met Job praat. Ek ek hom net self voorstel dat laat dit hier die donderslaag was en dat dat God se stem soos 'n leeu gebrul het uit die uit die wolke en en as hy dan vir Job gesê het luister, jy het nou gepraat, nou is dit my beurt. Nou bly jy stil en jy luister bietjie nou wat ek sê. En wat sê die Here dan vir Job daar in Job 38? Hy sê: Wie is dit wat besig is om my bedoelinge te dwaarsboom met woorde dat hy geen insig het nie? Maak jou reg vir die stryd. Ek sal vra en jy antwoord my. Dit dit klink vir my daai daai stem wat in die Lion King gebruik word van Mufasa. Dit klink vir my die Here moes my so stem gepraat het. En vir Job gesê jy jy luister nou na my. Ek gaan vir jou vra vra en kyk bietjie of jy my kan antwoord. En dan sê die Here vir hom: Hy vra vir hom hierdie klomp vra uit die natuur uit om hom talat besef dat hy net 'n mens en God is God. Hy vra vir hom: Kan jy vir die leeu sy prooi vang? Ken jy die tyd wanneer die klipspringers lam staan jy en kyk waar die wildsbokkie kleintjies kry. Sal die buffel gewillig wees om vir jou te werk. Jy kan nou hoor hoekom ek so opgewonde was daarin die wildtuin om aan hierdie gedeelte te dink. En dan sê die Here, "Kyk die seekoei. Ek het hom gemaak toe ek jou gemaak het. Hy vreet gras soos 'n bees. Daar is krag in sy liggaam, die spiere in sy lyf is sterk. Sy stert is, is so reguit soos 'n seder." Sy boudspiere is in mekaar gevleg. Sy bene en sy lyf is soos bronspype, soos dikke eyster. Onder alles wat ek gemaak het, staan hy eerste. Net sy maker kan hom verslaan. Is mooi, né, nee, hoe die Here die die seekoei beskryf en dan sê hy verder oor die krokodil. Hy sê, kan jy 'n krokodil met 'n hoek vang of hom met tou in die bek sit? Dan jy 'n lyn deur sy neus steek of sy kakebeen vas trek sal hy jou soebat om genade of by jou kom mooi praat. Nou elke keer as ek daar in die wildtuin of op 'n ander plek 'n seekoei en 'n krokodil sien, dan dink ek aan hierdie gedeelte. En dan dink ek aan ons Skepper God en dan en dan en dan wil ek amper 'n bewing kry in my om te besef hoe groot is God. Die een wat ons gemaak het. As 'n mens so in die natuur is en hierdie diere sien, dan's dit maklik om op die Here te vertrou. Dis maklik om sy almagte sien, dis maklik om sy om sy betrokkeheid in die wêreld en in, in die natuur te kan raak sien. Dis maklik om te kan sien dat hy lief is vir hierdie natuur en dat hy vir die natuur sorg. 'n Mens sien sy teenwoordigheid in die natuur raak. Dis maklik om dit te sien. 'n Mens sien sy grootheid, jy sien sy liefde. Ek het dit reg gekram vir so 2, 3 dae myself my selfoon my eenkant te sit. Nie WhatsApps te lees nie, nie nuus te kyk nie, nie te wonder wat aangaan nie. Maar teen Sondag aand toe toe begin ek so 'n bietjie jikkerig raak en ek dog dat ek net sien wat in die wêreld aan die gang is. En ek maak my selfoon oop en ek kyk op netwerk 24 net om 'n bietjie te sien wat in die wêreld gebeur en ek sien is chaos. Ek sien ons land is op sy kop gekeer met mense wat geboue afbrand met mense wat winkelsentrums leegdra met mense wat wat vuur stook met mense wat op mekaar skiet ek sien geweld en ek sien nie vir God nie Die een oomblik beleef ek God in die natuur ek sien sy grootheid ek sien sy teenwoordigheid ek sien sy liefde en en die volgende oomblik maaklik die nuus oop en ek en ek sien nie vir God nie Ek sien nie sy teenwoordigheid nie ek sien nie sy grootheid nie ek sien nie sy liefde nie In die volgende oomblik kry ek my boodskap dat een van die groot bome van ons omgewing het geval. 'n Groot man wat gesterf het. En ons moet weer begrafnis hou. En as jy hoeveelste ene. En ek kry boodskappe van mense wat vir my sê hulle is so moedeloos. Hulle weet nie meer wat se kant toe nie. Ek kry boodskappe van mense wat sê hulle is siek en en mense wat vir my sê Dominee, ek is te bang om te gaan slaap in die aand want ek is so siek en ek so benoud, ek is bang om te slaap want ek gaan nie weer wakker word nie. En ek hoor dit nie by een of twee nie, ek hoor dit by hordes mense. Mense vertel my van hulle familie wat siek is. Van familie wat dood is. Mense vertel vir my van familie wat vasgekeer is in Natal, in Galteng, mense wat nie kan kos koop nie. Mense vertel vir my van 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 die lang rye waar hulle moet sit om 'n inenting te kry teen hierdie siekte, in die koue buite ou mense, sieklike mense. En en ek voel lus om soos Job met die Here te beklei. Want ek moet vir mense leiding gee. Ek moet mense moed en praat. Ek moet vir mense hoop gee vir die toekoms. Maar mense sien nie meer vir God raak nie. Mense beleef 'n godsverduistering. En my eie hoop en moed en geloof is laag. En tog weet 'n mens 'n mens moet op God vertrou. Alhoewel ek ook wonder waar en hoe is God. En ek vra ook maar die hoekoms in die waar ons. En ek wonder by myself wat beteken dit om te vertrou? Want ons sê dit mos nou maklik vir mekaar in sulke moeilike tye. Ag, vertrou net op die Here. En dit is tog wat Spreuke 3 vers 5 ons sê, ons ons leer dit soos 'n rympie as kinders, vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Jy sien, is maklik om te vertrou as dit goed gaan. Is maklik om te vertrou as jy die mooi in die natuur kan raak sien. Dit's maklik om te vertrou as jy besig is om die lewe te wen. Ek's 'n Blueball ondersteuner, so ek ken nie eintlik van verloor nie. Maar die laaste tyd het ons almal van verloor geleer. Ons moes. Ons het nie eintlik 'n keuse gehad nie, dit maak nie saak wie jy is nie, maar baie van ons het geliefdes verloor aan die dood afgestaan. Baie mense het hulle stryd teen die siekte verloor. Mense het werke verloor. Mense het besighede verloor. Mense het baie geld verloor wat belê is. Mense het vertroue in die regering verloor as daar nog mense was wat vertroue gehad het. Mense het drome verloor, kinders, studente Wat gedroom het van 'n toekoms, wat gedroom het van dinge wat moet gebeur. Dis weg. Gaan dit ookie weer terugkry nie. Daar's mense wat geleenthede verloor het. Mense wat selfvertroue verloor het. En is nie so maklik om te vertrou as jy besig is om te verloor nie. Want beteken vertroue Nee, juist dat jy glo dat jy nie gaan verloor nie. Ons bid mos en ons vra vir die Here en ons vertrou en ons glo en ons sê vir mekaar Here, ek bid en ek vra dat my lewensmaat, dat my paart, dat my ma, dat my wie ook al sal gesond word. Ek vertrou dat hulle hierdie siekte gaan wen. En dan verloor hulle. Ons bid en ons vra Here, help my asseblief by my werk, help my besigheid, help my boerdery en ons vertrou en dan verloor ons dit. Ons bid vir ons en vir ons kinders en vir hulle drome en ons vra vir die Here gee vir hulle net geleenthede en dan verloor hulle dit. So wat beteken dit dan om te vertrou? Wat beteken dit as die Bybel vir ons sê vertrou volkomme op die Here? en wanneer op jou eie insig te in staat maak nie. Dis dan iets waarmee ons mense so maklik bemoedig. Vyf maklike woorde: vertrou volkome op die Here. Maar is nie so maklik nie. Dit is verseker nie so maklik nie. Want ons wil eerder op onsself vertrou. Ons wil eerder ons eie verstand en ons eie sekerhede En ons eie kennis gebruik, ons wil ons wil vertrou en ons wil staatmaak op ons eie besittings. Ek dra my by tot 'n mediese fonds. Ek het geld, so so ek vertrou daarop. Ek sal die beste mediese sorg kan kry. Of ons vertrou op die mediese of ons vertrou op die regering? En dan werk dit nie so nie. Ek dink ons sukkel om op die Here te vertrou as gevolg van 'n klomp redes. Die een is dat ons het geleer as mens om onafhanklik te word. Ons dinge doen, ons doen 'n ding op ons eie. As ons in die moeilikheid is, dan is ons soos 'n soos 'n 3-jarige kind wat sê ek sal self. Jy het ons nou gehoor hoe praat kinders. Los my, ek sal self. Ek kan dit self doen. Ons sê dit baie keer. Ons dink by onsself maar ek kan dit self regkry. En ons kry dit soms reg tot op 'n punt. Maar dan mis ons die geleentheid om geestelik te groei. Om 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 vir die Here te vra, Here, in hierdie krisis waarna ek is, help vir my uit. En ons kyk hoe die Here ons help. Ons wil alles self doen. Eerder as om te vra, Here, wat kan ek leer vir my geloof hieruit? Hoe kan ek hieruit leer om te vertrou? Dink jy tweede rede hoekom ons sukkel om op die Here te vertrou is omdat ons te min bid en ons kry gou gehelp van ander plekke in. Somtyds is dit goed om 'n 3 jarige bietjie te los voordat ons hulle te vinnig help. Dat hulle self sukkel, dat hulle self kan leer, dat hulle self kan groei en en op so 'n manier kan ons ook leer en kan ons ook groei as ons saam met die Here worstel as ons saam met die Here stoei dan kan ons groei en dan kan ons vertroue aanleer vertroue op God ons sukkel om op die Here te vertrou want ons voel baie keer ver van die Here af ons sien hierdie galls in ons land ons beleef mense wat siek is ons ons sien hierdie galls rondom inspytings ons sien hierdie galls rondom rondom 'n regering wat nie altyd weet hoe om die dinge te hanteer nie En ons vra vir onsself, waar is die Here? En as ons nie die Here naby ons beleef nie, dan sukkel ons om op hom te vertrou. Van net weer na daai lied luister, voel jy soms of die Here te ver is. Somtyds fokus ons op hierdie donker rondom ons. En ons sien nie die lig raak nie. En ons sukkel ons om te vertrou. Ons sukkel om te vertrou want ons is beter daarmee om onsself dood te bekommer oor alles in die lewe as om te vertrou. Ons ons lys van bekommernisse is baie langer as ons gebedslysie. Ons het net so lank lys waaroor ons onsself dood bekommer, waaroor ons in die nag wakker lê, waaroor ons antwoorde soek wat daar nie is nie. Ons ons bekommer oor ons gesondheid, ons bekommer oor ons finansies be bekommer oor die regering, ons bekommer oor die misdaad, ons bekommer ons oor die kinders. En meeste van die tyd is daar absoluut niks wat ons daaraan kan doen nie. Ons kan niks daaraan verander nie behalwe om ons vrede by die Here te soek. Om op die Here te vertrou. Ons gaan altyd bekommerd wees totdat ons leer om op die Here te vertrou. Drorat ons leer om alles vir die Here te gee, te sê Here, ek kan nie, maar u kan. Ek vertrou volkomme op u. Ons moet leer om doelbewus ons bekommernisse vir die Here te gee. Om op hom te vertrou en nie op myself nie. Liewe broer en suster, as jy kies om heeltyd bekommerd te wees, dan vertrou jy nie op die Here nie. As jy heeltyd jou eie planne wil maak en nie jou antwoorde en jou leiding by die Here soek nie, dan vertrou jy nie op die Here nie. As jy heeltyd probeer om dinge reg te maak waaroor jy geen beheer het nie, dan vertrou ons nie op die Here nie. As jy jou hulp eerste by mense soek en nie by God nie, Dan vertrou jy nie op die Here nie. As jy mense se raad hoor as God en sy woord, dan vertrou jy nie op die Here nie. Ons moet leer om volkome op die Here te vertrou. Dis eers dan wat ons die rustigheid in ons harte gaan vind. So wat is vertroue dan? As Spreuke 3 vers 5 ons sê vol vertrou volkom op die Here, moenie op jou eie insig te in staat maak nie. Wat is vertroue? Miskien dalk net eers is dit belangrik om te weet dat vertroue is nie dat jy daarop staat maak dat die Here vir jou gaan gee dit wat jy wil hê nie. Vertroue is nie dat die Here vir jou moet gee dit wat jy wil hê nie, want dit gaan nie gebeur nie. Jy kan nie met vertroue die Here manipuleer nie. Jy kan nie vir die Here sê ja, maar ek ek vertrou genoeg so u moet dit vir my gee nie. Hy is God en jy's 'n mens. Hy is in beheer en jy is nie. Vertroue is nie om vir God voor te sê nie. Vertroue is om te kan sê: Here, jy het alles gemaak die wêreld gemaak. Die son, die maan, die sterre, riviere, berge, die veld, diere, voëls in die lug, dier op die aarde, diere onder die waters in die see. Jy het ook vir my gemaak. Nie ken my beter as wat ek myself ken. Daarom gee ek my lewe in u hande oor sodat u met my lewe kan maak dit wat u weet wat die beste is vir my want ek weet nie ek het geen idee wat die beste is vir my nie vertroue is om te kan sê Here ek sien nou net 'n dowe beeld maar ek weet u kan sien vertroue is om te sê Here dis donker om my ek sien ie nie raak nie maar ek vertrou u is hier langs my u gaan hierdie pad saam met my stap al is dit donker Al sien ek nie die pad vorentoe nie, weet ek, vertrou ek u gaan saam met my hierdie pad stap. Al ken ek nie die uitkoms nie. Vertroue is om te sê, Here, al sien ek nie in die gaels rondom my raak nie, ek vertrou dat u my daar deur gaan lei. Al is ek siek en al is ek te bang om te slaap, vertrou ek dat u nie slaap nie. Dat u hier by my is en daarom kan ek rustig wees in u hande. U gaan by my wees. As ek my besigheid of my werk of my boerdery of wat ook al verloor het, dan vertrou ek u dat u sal voorsien. Op watter manier u ook al wil, nie soos wat ek wil nie. Dalk nie met goud ter hemelheid nie, maar dalk met 'n geleentheid. Dalk met 'n kans wat ek weer het om oor te begin dalk deur vriende familie of die kerk Lauren Duggal sing 'n lied oor vertroue in die Here en dan sing sy met hierdie lied I've tried to win this war I can't face my hands are weary I need your rest mighty warrior king Of the fight. No matter what I face, you are by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. And when you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is. You know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. Ek wil wat die Here wil. Ek wil nie wat ek wil nie. Ek vertrou op die Here want hy is God. Ek hoor onlangs van drie broers Maar dit op die platteland groot geword het en hulle het maar sukkelend groot geword. Daar was nooit geld in die huis nie. Hulle het, het altyd swaar gekry. En toe die seuns groot word, toe besluit die oudste seun maar hy's moeg gesukkel. En hy gaan studeer en hy word te prokureer en hy't en hy't goed gedoen vir homself. Hy't 'n praktyk in die stad opgerig en dit het, het goed gegaan. En hy en die middelste broer was ook ilus vir sukkel nie en hy gaan studeer om 'n boekhouer te word. En hy trek ook stad toe. En dit gaan goed met hom. En die jonger broer besluit om op die plaas te bly. En hy stoei en hy werk hard en hy sit lang ure in. En stadig maar seker begin die boerdery beter draai. Kom daar sekere suksese. Begin hy sekere dinge af te betaal. Die kudde word groter. Hy kon begin plant en sy oes te begin beter lê. Naderhand kon hulle self die huis bietjie opknap. Kinders kon gekoop word wat nodig is. Hy kon implemente kry. Later selfs nuwe voertuie. En toe kom 'n brand. En dit brand die hele plaas af. Alles wat hulle gehad het. Alles in een slag weg. Die vee, die veld, die skuur en implemente die huis alles. Hulle kon net bytyds in een van die bakkies spring en wegjaag. Nie eers tyd gehad, die mense sê die foto's is die belangrikste. Nie eers tyd gehad vir foto's nie. Hulle moes die kleer en hulle lyf lijf, lyf vat en wegjaag. Alles verloor in 'n oogwink. En toe hulle tweede 2 twee dae later weer terugkom op die plaas. Besief die jonger broer en man en sy vrou en die kinders wat hulle sal besluit moet maak want hulle het nog hulle hele lewe gesê hulle vertrou volkom op die Here en nou het alles verloor en hulle sal moet besluit gaan hierdie ding wat met hulle gebeur het gaan dit hulle bitter maak gaan dit maak dat hulle eerder eie paadjie stap gaan dit maak dat hulle kwaad is vir die Here vir hom blameer of gaan hulle kies om nog steeds op hom te vertrou soos wat hulle nog altyd gedoen het gaan hulle hulle geloof verloor of gaan hulle geloof nou die verskil maak in hierdie boer en sy gesin het gesê i will trust in you when you don't move the mountains i'm needing you to move and when you don't part the waters i wish i could walk through when you don't give the answers As I cry out to you I will trust and I will trust and I will trust in you. Broer en suster, dit is nie maklik om te vertrou in galls nie. Dit is nie maklik om te vertrou as mens besig is om te verloor nie. Om God raak te sien in hierdie wêreld is nie maklik nie. Om sy lig te beleef in 'n donker tyd is regtig moeilik. Maar ek onthou 'n dag meer as 2000 jaar terug wat hierdie wêreld ook donker geword het. Tik giet nag, tik donker. Dit was die tyd toe Jesus doodgemaak is. Toe hy aan die kruis uitgeroep het, "My God, my God, hoekom het U my verlaat?" En dit het gebeur sodat jy en ek nooit ooit weer deur God verlate hoef te wees nie. Sou al is die wêreld donker rondom jou. En al sien jy nie vir God raak nie. En al sukkel jy om op hom te vertrou. Kan jy weet ek gaan jou nooit alleen los nie. Nooit ooit weer in die geskiedenis van die mensdom gaan God iemand verlaat nie. Hy is by jou al die dae tot die volle einde van die wêreld. Al loop jy in die groen weivelde of al gaan jy deur die donker dieptes, hy sal jou nie alleen los nie. Vertrou volkome op die Here. Ken hom in al jou wee en hy sal jou paie jou gelyk maak. Amen. Kom ek bid. Here geloof is nie maklik nie. En vertroue is nie maklik nie veral nie as dit moeilik gaan rondom ons nie. Veral nie Here as ons sukkel om hier raak te sien nie. Veral nie as die wêreld donker is nie. Maar Here U sal ons nooit alleen los nie. U is God en nie 'n mens nie. U sal ons nooit in die steek laat nie. Here al sien ons U nie langs ons nie. Bly ons vertrou. Al voel ons nie altyd dat U by ons is nie. Bly ons vertrou. Al ken ons nie die pad vorentoe nie. Bly ons vertrou. Jare al skuif u nie die berge wat ons graag wil hê u moet verskuif nie. Al kloof u nie die see oop sodat ons daar deur kan loop nie. Weet ons, u sal ons nooit alleen los nie. Help ons Here daar waar ons vertroue min is. Help ons Here daar waar ons net donker te sien. Help ons Here dat ons u mag beleef. As die Skepper God nie net van die natuur nie maar ook van elkeen van ons en dat ons weet dat u die werk van u hande dit wat u gemaak het dat u dit nooit sal atvaar nie ons vertrou volkome op u Here amen kom ons sluit af met lied 518 Voel jy soms of die Here te ver is? En twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop en dat hy altyd saam met jou sal gaan. Sing in jou hart saam of sing hardop net soos wat jy wil, maar kom ons deel hierdie lied ook met die Here. As slotlied. ontvang nou die seën van die Here. Mag die Here jou seën met ongemak, oormatlike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings sodat jy uit die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar sodat jy jou hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld. Sodat jy dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Amen.